Dit is vandag Maandag 6 April. Welkom by ons luistermeditasie in die tyd van Pase. Ons lees vandag saam uit Matteus 28 vers 1 tot 10 en ons lees uit die 2020 vertaling. Ek nooi jou om saam met my tot rus te kom. Die Christuskers wat ek vir ons aansteek, herinner ons dat die duisternis die lig nie gevange kon hou nie. Christus is die lig vir die wêreld en saam juig ons, die Here het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Hy leef in ons. Bid saam met my uit Jesaja 43 vers 18 tot 20. Moenie net aan die vroeëre dinge dink nie, en by die verlede stil staan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontsprang. Die wilde diere sal my vereer, die jakkals in volstruise, omdat ek water gee in die woestyn. Riviere in die droë wêreld, om my volk se dors te les. Amen. Ek wil jou nooi om die opstandingsverhaal soos Matteus dit vir ons skets te ontvang. Laat lê dit op jou hart, sien dit met jou geestesoog en voel veral die trauma van die hele Paasgebeure. Iets van wat die disippels moes ervaar. Die trauma van die groot heilige week, die laaste ete saam, verraad, verraai, weghardloop, om te sien hoe hulle Jesus gesel, hoe hy aan die kruis vasgespijker word, hoe hy sterf en alles donker word. Die trauma van stil Saterdag en dan die trauma van die Sondag, van 'n leë graf, van engele wat verskyn, van aardbewings, van weerligstrale, vrees en bewing. Ontvang die teks en dat lê dit vir 'n oomblik op jou hart. Na die Sabbat teen dagbreek, op die eerste dag van die week, het Maria Magdalena en die ander Maria gegaan om na die graf te kyk. Skielik was daar 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal, nader gegaan, die steen weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was soos weerlig, sy klere so wit soos sneeu.
uit vrees vir hom, het die wat die graf bewaak, gebewe en soos dooies geword. Toe antwoord die engel die vroue en sê, moenie langer bang wees nie. Want ek weet julle soek Jesus, die gekruisigde. Hy is nie hier nie. Want hy is opgewek, soos hy gesê het. Kom, staan nader, kom kyk na die plek waar hy gelê het. En haas julle en gaan sê vir sy disippels, hy is opgewek uit die dood. Kyk, hy gaan voor julle uit na Galilea, daar sal julle hom sien. Dit het ek vir julle gesê. Met vrees en groot blydskap het hulle haastig van die graf af weggegaan en gehardloop om die boodskap aan sy disippels oor te dra. Onverwags het Jesus hulle tegemoet gekom en gesê, gegroet. Hulle gaan toe nader, gryp hom aan sy voete en aanbid hom. En daarop sê Jesus vir hulle, moenie langer bang wees nie. Gaan sê vir my broers, dat hulle na Galilea moet gaan, daar sal hulle my sien. As daar een ding is wat die verhaal, die gebeure van die Paase, van die Goeie Vrydag en die opstanding op die Sondag na ons toe bring, is dit, en wat die teks weerspieël, is dit die vrees waarin hierdie gemeenskap hulle bevind het. Die angs en die vrees rondom Vrydag en dan die verskyning van die engele saam met 'n aardbewing en die beskrywing van hulle wat die graf bewaak, hulle het gebewe en hulle het soos dooies geword. Maar wat die teks ondubbelsinnig vir ons wil kom sê, is dat die opstanding alle vrese wil besweer. Eers is dit die engel wat vir Maria sê, moenie verder bang wees nie. En dan Jesus wat self aan hulle verskyn en sê, moenie langer bang wees nie. Ek wil jou nooi om vir 'n oomblik jou vrese, dit wat swaar op jou hart is, waarvoor jy nou bang is, voor die Here neer te kom sit. En hoor as hy vir jou sê, moenie langer bang wees nie.
Bid saam met my. Here, uit die donker staan U op en deurbreek die duister binne my. Laat skyn U lig en smelt die koue ek, sodat strome lewe ook uit my na ander vloei. Lig die sluier van my bewasemde sig en laat my anders sien. Verhelder die oë van my gees, sodat ek my weer soos kinders kan verbeel. Laat kleur my in soos U, buite die lyne, en laat my waag met jubelende dans, kleurvol oor die grense, want U leef. Amen.